Goeiemôre vriende, baie welkom by ons oordenkingsuit show het gemeenskap Port Elizabeth waar dit regtig 'n pragtige mooi oggend is. Vriende, ek wil sommer voor ons begin sê ek wil vir Pierre Hond sê baie geluk met jou verjaarsdag. Ek hoop dat jy 'n pragtige dag gaan hê. Ons lees vanoggend uit Titus 3 uit vers 9. Maar jy moet jou nie inlaat met dwaase strydvrae en geslagsregisters en met getwis en stryery oor die wet van Moses nie. Want dit is nutteloos en sinloos. Ons lees dit ook in die 2020 vertaling. Vermy egter onsinnige dispute en geslagsregisters en stryery en haarklowery oor die wet, want dit is nutteloos en sinloos. Is nutteloos en sinloos. Vriende, ons stry daar met die grootste nonsens. Wees eerlik, selfs ook oor God van die Bybel. Is dit regtig die verdeeldheid en die gestryery werd? Die evangelie gaan daaroor dat die Here Jesus Christus vir my en vir jou verlos het op grond van sy vrye genade. Al die ander goed, wat ons so oor beklei en stry, die Paulus is nutteloos en sinloos. Dit wou dink gegaan, is dit wat jy mee besig is? Is dit nutteloos en sinloos? Stop dit dan. Dit is nie nodig nie. Beleef elke dag dat mense oor die grootste nonsens beklei. Tyd dat ons dit maar stop. Ja, vriende, hier is ook 'n gebed wat ons vanoggend gaan saam bid en kom ons doen dit. Ek eer U vir wie U is, o God. U is die ewige, die grote. U het lank gelede vir my die lewe gegee deur my ma en pa. En dit is ook aan U te danke dat ek 'n vrou en kinders het. U het gesorg dat ek 'n paar stuks vee en 'n stukkie grond het, ook die liggaamskrag om dit te bewerk. As U so 'n vriendelike God is, waarom bly U dan so stil? Waarom maak U nie aan ons bekend nie? Waarom eis U nie minstens dat ons mense dankbaarheid teenoor U bewys, omdat U so goed is nie? Maar al praat U nie, sal ek met U bly praat. Al is U onsigbaar, sal ek tot U eer dans en die trom slaan. Al eis U nie dankbaarheid nie, sal ek nie ophou om vir U dankie te sê nie. Amen. Vriende, ja, ek moet ook mooi verduidelik wat nou gebeur. En kom ek sê ook net en erken ook net dat hierdie is ook maar 'n oor-emosionele tyd vir my. So, skielik ek nou die Sondag heeltemal duidelik genoeg gekommunikeer het nie. Maar ek het 'n beroep gekry na Wenen toe. Ek gaan nou Wenen toe, want dis die dorpie waar ek gaan bly. So ek wil regtig ook sê, as ek het mos nou baie vriende hier in die Oos-Kaap en verder aan en as jy nou ooit in daai deel van Natal kom, asseblief, julle moet kom hallo sê, julle moet kom groet. Ek hoor dit is 'n baie groot pastorie, so daar sal slaapplek ook wees, as jy slaapplek nodig het. Dit sal verskriklik kosbaar wees, as van die vir my kom kuier. So ja, hoe dit gewerk het, is hulle het 'n pos geadverteer, ek het aansoek gedoen, hulle het my genooi vir 'n onderhoud, ek het die ongelooflikste bike trip gehad soontoe, en ja, ek het die beroep ontvang. En ek glo met my hele hart, dat dis wat die Here my wil hê. Ek glo met my hele hart, dat ek 'n verskil daar kan maak. En dat 'n nuwe era en 'n nuwe tyd vir my aangebreek het. Dis my moeilik om hier te groet. Ek was 15 jaar hier, en 15 jaar is daar die mooiste verhoudings gebou. Daar is soveel mense wat, vir wie ek verskriklik lief is.
daar is soveel mense by wie ek al gekuier het die laaste tyd. So ek wil weer 'n keer sê, as u besoek wil hê, ek kan nie van my kant af raai vir wie moet ek gaan kuier en wie nie. Ek het mooi gevra, jy moet met my 'n afspraak maak. En baie mense, dit is so lekker. Die mooiste goed wat mense vir my sê, ook dankie daarvoor. Dankie vir die mooi en sagte woorde en die goeie wense. Dit beteken regtig vir ons as gesin verskriklik baie. Ja, vriende, so wat nou gebeur is dat Sondag is my afskeidspreek ook. En ons het gisterand 'n kerkraadsvergadering gehad. En iewers het hulle ook besluit en besef al, daar gaan dalk nou 'n probleem wees. Want daar sal dalk nou Sondag meer as 100 mense by die inrydiens wees. En dit kan gebeur dat ons in die moeilikheid kom daaroor. Nou wil ons absoluut glo dat die inrydiens 100% veilig is. So in ons eie gemoed voel ons, jy weet, daar kan ons maar hoeveel karre staan soos wat hulle wil. Dit maak nie saak nie. Maar ons moet aan die reëls gehoorsaam bly. Hulle kan letterlik die erediens kom stop en letterlik vir elke mens wat daar is beboet. En ons wil nie dit hê nie. So wat voorgestel is, is dat ons twee dienste moet hê. Ons gaan 9:00 diens hou en 10:00. En ons gaan vra dat eintlik so veel van u wat nou kyk, dalk die 10:00 diens kom bywoon sodat dit versprei is tussen die twee dienste. Ons is nie seker oor die detail van hoe gaan ons seker maak en wat gaan ons doen nie. Maar ons is redelik oortuig dat die 10:00 diens nie te vol sal wees nie. So die veilige opsie is om na die 10:00 diens toe te kom. Anders moet jy maar redelik vroeg by die 9:00 diens wees. Maar ja, ons het nie regtig 'n ander opsie nie. Binne in die kerk kan ons glad nie dit hou nie, want dan is ons net 50. Dit gaan nog minder werk. So ja, vriende, en ek wil ook verder sê, dankie vir mense wat my bel. Ek het gisteraand by die kerk wat gehoor dat nogal ontsteltenis oor hoeveel mense sekere ander mense bel. As jy my vra het, as jy wil weet hoekom gaan ek, bel vir my. Iemand het my gebel en sê, nou dominee, ons nou nie meer goed genoeg vir jou nie. Ek weet, daar was ook 'n stukkie humor by, maar jy is 100% goed genoeg. Heeltemal, en jy was altyd. Maar dit is ook tyd vir 'n skuif, is tyd vir 'n ander begin en ook vir die gemeente. En ek bid vir die gemeente net die mooiste goed toe. Dankie vir soveel mense wat vir my laat weet het. Ja, maar as gevolg van ons persoonlike verhouding en wat die Bybel se verduideliking vir hulle beteken, sal hulle graag die oordenking sal bly ontvang. So, dankie, dis kosbaar. So ek sal u ook op die lys hou. Ek gaan sal iewers 'n nuwe lys maak. Ek sal dit iewers na Sondag doen. Tot dan stuur ek dit nou uit soos nou en na Sondag sal ek 'n ander lys maak. Maar vriende, dankie weer eens vir ongelooflike ondersteuning. Waardeer dit verskriklik baie. Beteken vir my en my gesin baie. En mooi dag vir elkeen van u. Totsiens.